Goeienaand en welkom by hierdie Bybelstudie. Ek het dit belangrik geag dat ek vir u iets meer sê oor Pinksterdag, die betekenis van Pinksterdag, die betekenis van Pinkster en die historiese verloop wat aanleiding gegee het tot hierdie dag. En dan wil ek graag ook tydens hierdie kort Bybelstudie ook vir u iets meer sê oor die werking en die betekenis van die Heilige Gees. Gebruik hierdie Bybelstudie in u eie huisgodsdiens of wanneer u alleen is. U hoef nie alles onmiddellik deur te werk nie. U kan begin met die Bybelstudie, dit onderbreek of as u sou verkies om alles in een slag te doen, dit is u eie keuse. Ek gaan dus konsentreer op Pinkster as belangrike feesdag in die Christelike kerkjaar en Pinkster as die dag van die uitstort van die Heilige Gees. Pinksterdag het 'n bepaalde historiese verloop gehad, so vanaf die 3de eeu, so 300 na Christus, maar daar was ook alreeds in 130 jaar na Christus 'n verwysing na die Pinkster. So daar is 'n historiese agtergrond wat aanleiding gee hoekom ons Pinkster vier en hoekom daar Pinksterdag is, soos wat ons veronderstel is om dit ook 31 Mei komende Sondag te vier, maar dit nou inderdaad nie kan gebeur vanweë die ingrendeling. So kom ons begin met 'n agtergrond oor Pinksterdag. 'n Kort video in Engels gaan vir ons 'n bepaalde inleiding bied. The next holy day on Israel's calendar was the Festival of Weeks, also known as Shavuot in Hebrew, which was originally a harvest festival. Later, the day was also used to commemorate the giving of the law to Moses on Mount Sinai. Weeks comes from an expression in Leviticus 23:16, which instructs the Israelites to count 7 weeks, or 49 days, from the end of Passover to the beginning of the next feast in their annual cycle of holy days. The English word Pentecost comes from a Greek derivation of the word meaning 50, or 50th day. Now, Luke never tells us what was going through the mind of the disciples during all this, but it had to have been a mind-blowing moment. The sound of violent wind from heaven, floating tongues of fire, speaking languages you'd never studied. Not your average everyday occurrence. But then again, this was a hugely significant moment in human history. This was the moment that the Spirit of God Himself was coming to dwell in the hearts of men. Ek gebruik 2 brondokumente, die Bybel aan die een kant, die Heidelbergse Katekismus aan die ander kant, en kom ons begin met die Handelinge van die Apostels, soos beskrywe deur Lukas hoofstuk 2 vanaf vers 1. En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind, en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulself verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees, 'n baie belangrike vers, hierdie vers 4, en het begin spreek in ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. En rondom die saak van die spreek in tale sal ons dalk later weer 'n Bybelstudie geleentheid aanbied. Spreek in tale beteken nie praat in Afrikaans, Engels, Duits of Hollands nie, maar dit is die verdeling in 'n geloofstaal dat elkeen die woord van God op sy en haar eie manier in eie taal kan hoor. Kom ons sê dan nou iets meer oor Pinkster, afgelei van die Griekse Pentekostei, Hemera, Pentekostei Hemera, letterlik 50ste dag, is 'n Christelike fees ter herinnering aan 'n belofte wat Jesus Christus vir sy volgelinge gemaak het. Volgens die Christelike Pinksterteologie sou hy 50 dae na sy opstanding, dit wil sê na die Paasgebeure, 'n trooster, die Heilige Gees stuur om sy aanhangers wat in Jerusalem vergader het, om die Joodse Wekefees te vier met nuwe krag te bekleed. Pinkster word sedert die 3de eeu as Christelike fees gevier, en ek het reeds gesê dat daar al die eerste verwysing daar was in 130 na Christus. So onthou, ons Pinksterdag is in ooreenstemming met die gebruik vanaf die 3de eeu
dat dit as Christelike fees gevier is, die uitstorting van die Heilige Gees 50 dae na die Paasgebeure. En so dan ook nou weer die viering 31 Mei van hierdie jaar. Kom ons gaan voort, Handelinge 2:14. Maar Petrus het opgestaan met die 11, sy stem verhef en hulle toegespits. En dit is dan ook tegelijkertyd die inhoud van môreoggend, die 29ste Mei se oordenking. Joodse manne en almal wat in Jerusalem woon, dit moet julle weet en luister. Twee belangrike sake, weet en luister, kennis en gehoor na wat gepredik word. Hierdie mense is tog nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar die 3de uur in die môre, maar dit is wat deur die profeet Joël gespreek is. En in die laaste dae spreek God, sal ek van my gees uitstort op alle vlees, en julle seuns en julle dogters sal profeteer, en jongelinge sal gesigte sien, en julle ou mense sal drome droom, ook op my diensknegte en diensmaagde sal ek in die dae van my gees uitstort, en hulle sal profeteer. En wat daarop dan volg, in vers 18 tot 21, met 'n belangrike vers, en elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Ons moet ook kom by 'n bondige verstaan van die Heilige Gees. Wat is die inhoud van die Heilige Gees? Hoe behoort ons die Heilige Gees te verstaan? Wat is die eienskappe van die Heilige Gees? Wat is die belangrike van die feit dat daar 'n Heilige Gees is? En dan wend ek die gesprek na die Heidelbergse Katekismes, vraag 53, onder die tema God die Heilige Gees en ons heiligmaking. Heiligmaking beteken anders maak. Dit wil sê, hoe kan die Heilige Gees of hoe maak die Heilige Gees ons anders? Vraag 53, wat glo jy dan van die Heilige Gees? Twee dinge. Eerstens, hy is saam met die Vader en die Seun, ware en ewige God. Een God, saam met die Vader en Seun, ook ware en ewige God. Tweedens, hy is ook aan my gegee, sodat hy my deur 'n ware geloof deel laat kry aan Christus en al sy weldade, my troos en ewig by my bly. Twee belangrike opmerkings deur die Heidelbergse Katekismes. Heilige Gees is ware en ewige God, en tweedens, ek kry deel aan Christus deur die werking van die Heilige Gees. 1 Korintiërs 3:16, weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die Gees van God in julle woon nie? Die Gees van God in julle en in julle almal woon nie? 1 Korintiërs 6, of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees, wat in julle almal is nie, wat julle almal van God het, en dat julle nie aan julle self behoort nie. En 1 Johannes 5, want daar is 3 wat getuig in die hemel, nie God 1, God 2, God 3 nie, ook nie 3 gode afsonderlik nie, ook nie 3 identiteite nie. Daar is die Vader, Jesus Christus, die Woord en die Heilige Gees, en belangrik, hierdie 3 is 1. En as ons dan oor die Heidelbergse Katekismes 'n terugverwysing kry na die een ware God, dan wil dit ook sê dat ons nie anders oor die Heilige Gees kan praat, as ons nie ook iets verstaan van die 3 eenigheid van God nie. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees is een God. In die middel sien u daar die rooi, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees is een in wese, een in wie God is. Maar hierdie God leef hom op 3 maniere uit in sy persoon. Hy leef hom uit as 'n Vader wat skep en onderhou. Hy leef hom uit in en deur Jesus as die verlosser, die saligmaker. Hy leef hom uit as die Heilige Gees, die trooster, die krag in en by en met ons. So nie 3 gode nie,
Nie God 1, God 2, God 3 nie. Die Heidelbergse Katekisme sê, een ware God. Die Bybel leer ons, die drie enige God is in wese een God, wat hom op 3 verskillende maniere uitleef. Kom ons kyk net na die volgende 4 verse, Efesiërs 1:13, in wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle nadat julle ook geglo het, verseël is, ingetrek is, toegemaak is met die Heilige Gees van die belofte. 1 Korintiërs 6:17, maar wie die Here aanhang, is een gees met hom, is een met God, is een aan hom verkleef en aan hom gebonde. Galasiërs 3:14, sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons die belofte van die Gees deur die geloof kan ontvang. En dan is daar ook 1 Petrus 1, wat die klemblad val, in die heiligmaking van en deur die Gees. Die Gees maak dit anders, die Gees maak dit nuut, heiligmaking tot gehoorsaamheid en tot die sekerheid van die besprenkeling met die bloed en gereinig van die sonde. Wat is dan nou die eienskappe van die Heilige Gees? As ons dan dink aan die drie enige God en veral die God wat hom in die persoon van die Heilige Gees openbaar, watter eienskappe is teenwoordig? Die Heilige Gees is God self, is nie 'n ander God nie. Hy is God self, soos God die Vader, soos God die Seun, een God wat hom op hierdie wyse in sy persoon aan ons bekend maak. Die Heilige Gees is God self. Die Heilige Gees, en hier kom 'n woordjie na vore wat ook later na vore kom, skenk aan ons geloof. Geloof is nie iets wat ek self kan bewerk nie. Geloof is nie iets wat ek self kan opbou of deur eie krag of verdienste kan verkry nie. Geloof is nie iets wat ek uit myself kan bewerk nie. Geloof is 'n geskenk deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees skenk aan ons geloof. So belangrik om dit te weet. Die Heilige Gees, en nou is daar 'n woordjie wek, dit laat my dink aan 'n kragopwekker. Die oomblik as die kragopwekker begin loop, gebeur daar iets, daar kom krag. Die Heilige Gees as die wek van vertroue is die kragopwekker van sekerheid, van vertroue, van vashou en nooit teleurgestel word nie. Die Heilige Gees wek vertroue. Die Heilige Gees vertroos en bemoedig. Daarom word die Heilige Gees ook deur Jesus genoem trooster in die wêreld van omstandighede van sonde en elende, van ontmoediging, van teneergedruktheid en neerslagtigheid. Is dit die Heilige Gees wat die gelowige vertroos en bemoedig en versterk. Die Heilige Gees versterk dus ons geloof. Maak ons sterk in die geloof. Die Heilige Gees versterk die geloof deur die gepredikte woord aan die een kant, maar ook weer deur die gebruik van die sakramente aan die ander kant. Die Heilige Gees werk deur die gepredikte woord, deur die gebruik van die sakramente tot geloofskragtigheid. So dikwels as wat julle van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here en daardeur word julle versterk. Toe ek in die weermag was, het ek baie keer met 'n ratel deur die Etosha panne beweeg en dan het daar op 'n stadium 'n tyd aangebreek waar die ratel nie meer brandstof gehad het nie. En dan het hulle nader gekom met 'n echelon voertuig en in die ry dan net gewoonweg die petrol oorgedra, oorgetap, weer na die ratel, sodat ons verder kon beweeg. Die Heilige Gees is die echelon voertuig, waardeur God met gepredikte woord en gebruik van sakramente
ons geloof weer versterk, ons weer vul met nuwe krag. Die Heilige Gees wek, kragopwekker, wek goeie werke, wek die dinge in ons lewens wat vir God aanneemlik behoort te wees en vir God aanvaarbaar behoort te wees. Die Heilige Gees wek die goeie en keer die slegte, weerhou ons van die kwade en lei ons na die goeie. Die Heilige Gees skenk genadegawes. Nou is ons weer een keer by die woordjie skenk. Jy sal onthou, ek het nou gesê, die woordjie skenk kom ook weer later voor. Die Heilige Gees skenk genade. Kan nie iets verdien nie, kan nie iets uit eie krag, eie deugde, eie vroomheid, eie prestasies bewerk nie. Wat ek het, wat ek is genade. En die Heilige Gees skenk genadegawes dat ek kan dien, dat ek kan bedien. So sê Efesiërs, sommige het die gawe van profesie, ander het die gawe om te bedien, te leer, te lei, te onderrig. Sommige is aangestel as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die gelowiges toe te rus. Die Heilige Gees laat ons bid, dit is so belangrik. Jy kan nie maar net wegspring en bid nie, die Heilige Gees laat ons bid, en die Heilige Gees lei ons deur die gebed, en die Heilige Gees word dan die klankbord, waarmee God dan ook die gebede opneem in Christus. Ek kan dit vir u so eenvoudig verduidelik. Klank word deur 'n golf gedra. Jesus is die golf, Jesus is die draer, maar die klank is die Heilige Gees. Die klank is die volume, die klank is die Heilige Gees van volume, waardeur God hoor en waardeur God verhoor. Wat is dan die vrug van die Gees? Die Heilige Gees behoort tog iets in ons lewe tot stand te bring. Die Heilige Gees behoort tog 'n bepaalde resultaat te lewer. Die Heilige Gees deur die heiligmaking, deur die andersmaking, moet my op 'n bepaalde manier verander, dat daar vrugte kan wees. Die vrug van die Gees is in die eerste instansie liefde. En nou wil ek vra, wanneer jy verder werk met hierdie Bybelstudie, gebruik die volgende begrippe: lees, reflekteer en bid. Lees die gedeelte, die skrifgedeelte, laat dit reflekteer op jou eie lewe en bid dan. In hierdie geval bid ons dat God ons sal help om lief te hê. Liefde, en ons ken die liefde wat God vir ons het, en ons glo daarin, God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. En 1 Korintiërs 13, so belangrik, die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie, dit verbly hom nie oor die onreg nie, maar verheug hom, ons kom nou ook by vreugde, verheug hom oor die waarheid, dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles, en u kan verder lees, reflekteer en bid vanuit 1 Korintiërs 13. Die vrug van die Gees is vreugde, weer eens lees, bespreek en bid. Die Heilige Gees gee vreugde, die Heilige Gees bied 'n andersheid, terwille van vreugde in hom Jesus Christus, wat aan die kruis verduur het, verdraai, sonder om vir die skande daarvan terug te deins, en nou sit hy aan die regterhand van die troon van God, en hy tree vir ons in. Die vrug van die Gees is vrede. Lees, reflekteer en bid, dat die Heilige Gees vir jou die vrede sal gee, wat alle verstand te bowe gaan. Vrede? God het ons dan nou vrygespreek, deurdat ons glo, daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. Dit is dan Romeine 5:1 en Romeine 15:13, maar God die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul. Die vrug van die Gees is geduld. Lees, reflekteer en bid,
dat die Heilige Gees jou geduld sal gee in al jou verhoudings. Ons is so dikwels ongeduldig, maar onmiddellik mag God deur sy wonderbare krag julle alle sterkte gee om in alle omstandighede geduldig te volhard. Kolossense 1:11 en dan wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig. Efesiërs 4:2. Die vrug van die Gees is vriendelikheid. Lees, besin en bid dat die Heilige Gees jou 'n hart van goedheid sal gee, van vriendelikheid. Ons het onberispelik opgetree met begrip, met verdraagsaamheid en vriendelikheid. Dit alles het ons gedoen deur die Heilige Gees, want die Heilige Gees wek andersheid. Die Heilige Gees se klem is heiligmaking, deur opregte liefde, deur die woord van die waarheid en deur die krag van God. Korintiërs 6:6-7. Die vrug van die Gees is goedhartigheid. Goedhartigheid kan ons ook gebruik om te lees, te reflekteer en te bid, dat die Heilige Gees deur sy krag die goeie in julle sal werk, met liefde die goeie werk in julle sal volbring, volkome sal maak in goeie werk. En dan Efesiërs 5:9, uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. Die vrug van die Gees is getrouheid. Lees weer, besin en bid dan dat die Heilige Gees jou die gawe van geloof sal gee en die sekerheid dat God self al sy beloftes sal hou, dat God aan sy beloftes getrou is, dat ons dus ook getrou sal wees deur die werking van die Heilige Gees. Here, U is my God, ek wil U prys en ek wil U naam loof. U het wonders gedoen, U het by U plan gehou en daarom bid ek dat U ook deur U Gees uit die rykdom van heerlikheid aan ons die krag sal gee om innerlik sterk te word, dat Christus deur ons geloof in ons harte sal woon en dat ons in die liefde, twee belangrike woorde, gewortel en gegrondves sal wees, Efesiërs 3. Die vrug van die Gees is nederigheid. Lees, reflekteer en bid, lees, bespreek, bid, dat die Heilige Gees jou die begeerte sal gee om sag te wees. Nederigheid het die inhoud van sagmoedigheid. Broers, as iemand in die een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees laat lei, so iemand in 'n gees van sagmoedigheid reghelp. Wees altyd beskeie, vriendelik, geduldig en verdra mekaar in liefde. Die vrug van die Gees is selfbeheersing. Lees, reflekteer en bid dat jy deur die Heilige Gees selfbeheersing kan leer. Selfbeheersing met kennis, selfbeheersing met volharding, volharding met godsvrug, godvrug met liefde, liefde onder mekaar en liefde vir alle mense. Ek wil dus hierdie Bybelstudie afsluit en sê, ja, ons het 'n paar gedagtes gewissel rondom Pinkster en Pinksterdag. Ons het 'n bepaalde inhoud nagevolg wat dit beteken om te sê ek glo in die Heilige Gees. Mag God jou dan help in jou reis, waar jy streef om 'n Christen te wees, dan ook soos 'n Christen te leef. Ek groet u.